Welkom by ons video oor die begrip van die integrasie van promosieplanne binne 'n trekstrategie. Ons sal ondersoek hoe hierdie strategieë verbruikers effektief betrek en vraag dryf wat suksesvolle produkverspreiding in die mark verseker. In bemarking, trekpromosies is noodsaaklik om verbruikers vraag te genereer. Hulle moedig verbruikers aan om aktief produkte te soek en hulle die sentrale fokus te maak van die strategie, anders as stootpromosies wat kanallede teiken. Trekpromosies gebruik metodes soos advertensieveldtogte en verkoopspromosies om verbruikersbewustheid en belangstelling te verhoog. Hierdie strategieë is daarop gemik om 'n sterk vraag te skep wat die produk deur verspreidingskanale trek. Aansporings soos afslag, kupons of spesiale aanbiedinge is dikwels ingesluit in trekpromosies. Hierdie aansporings verbruikers motiveer om die produk aan te vra, hul betrokkenheid by die handelsmerk verbeter en die vraag verhoog. Terwyl trekpromosies op verbruikersvraag fokus, word hulle dikwels aangevul deur stootpromosies. Hierdie kombinasie verseker dat beide verbruikers en tussengangers gemotiveerd is om die produk te ondersteun wat hul belange in lyn bring. Die doelwit van trekpromosies is om te verseker dat produkte gereedelik beskikbaar is by kleinhandelwinkels. Skep sterk verbruikersvraag kan maatskappye produkbeskikbaarheid effektief te dryf en 'n mededingende voordeel in die mark te handhaaf. Integrasie trekstrategieë met stootpromosies bied 'n omvattende benadering. Hierdie integrasie help maatskappye om produkbeskikbaarheid en verbruikersbelangstelling effektief te bevorder, wat 'n gebalanseerde en suksesvolle bemarkingsstrategie verseker. Dankie dat jy ons video oor trekstrategieë in promosieplanne gekyk het. Deur hierdie strategieë te verstaan, kan besighede verbruikers beter betrek en verseker dat hul produkte suksesvol versprei en in die mark beskikbaar is.